spanne vind plaas in die vakantie. Daar is rugby 313 A en B spanne by Glenwood. Daar is ook rugby 309 tot 211 A en B spanne by Konka. Die netbal eerste span gaan George toe en dit is die nationale atletiek by Potch. Baie sterk aan almal. Julle, dit is nou my laaste video. Dit was baie lekker, maar dit is nou klaar. Sterk aan alle swemmers wat op woensdag 16 maart by laaste vastrap van die swembale gaan deel. Dan sterk aan alle ruiters wat hierdie vakantie aan die tweede Senesha skool is uit by Stokkiesdraad, Westrien Centrum gaan deel. Larries, ek het die volk hier oorvind dat op woensdag 16 maart ons hierdie oomdag het. So, betaal jou R15 nou voor en sit jou beste voet voor en wees ons jou gunsteling doen. Hoi daar, gracieus. Raai wat. Woensdag 16 maart sal daar vir ons 'n sokkie gehou word. Vir slegs R10 per deelgang. Moenie dit misloop nie. Dit gaan sokkie pret wees. Dan het ons kwartaal tot 'n einde gekom op donderdag 17. Dis 'n normale skooldag. Rapporte sal uitgedeel word om 10:00.